Welkom by episode 4 van Werksoek in Amerika om deur die state te hardloop. Hier is my kaart. En ons slat vandag bietjie Montana met 'n deep search. So ouens, ek het bietjie geïnvesteer in AI. So ek doen searches met Gemini se deep search. So dan kry mens nogal baie cool info. Maar ek moedig jou aan, print so 'n kaartjie. Gaan doen searches vir jouself. En dis interessant wat opspring. Kom ons check dit uit. Ek vanaand noem, as jy op Facebook is, gaan na my bladsy toe, Jock 5 van Tonder. Jy sal sien ek het 'n verified account. So moenie fake accounts volg nie. Jock 5 van Tonder is 'n verified Facebook account en gaan join my Facebook channel. Ek het baie werksgeleenthede wat ek elke week deel wat ek in Amerika sien. Ek deel legitimate inligting wat jou dalk kan help om 'n job te sien. So ouens, so tik maar net daar in H2A en H2B agents or recruiters in Montana State. Belangrik dat jy state sê en dan dink hierdie ding so 'n bietjie en dan gee vir jou redelike goeie inligting. Daar was iets interessant daar wat ek daar gesien het, is die government is ongelooflik involved in elke staat. So maak seker julle check dit uit, want daar is sommer klaar kontak besonderhede en goeders daar. Julle moet die video maar bietjie pause. Ek gaan bietjie vinnig deur om tyd te spaar. Daar sources wat julle ook na kan gaan kyk vir daai area. So ouens, slat hom.